Weet julle wat, nou? Ek sit en dink nou hier. Ek weet nie, julle weet mos ek was toegesluit, né, vir violation of protection order. Nou sit en dink ek hier. Even of ek 'n criminal record het. Hey. Want as ek 'n criminal record het, nie, dan gaan ek vir my man sê, "Come, baby. We move to Orania." Oh yes, we move to Orania. Van hier wil ek nie bly nie, want hier is niks vir my nie. Oh no, ons gaan bly in Orania, baby. Daar waar ons kan sy wees met ons familie. Oh yes. Oh yes. Ek moet uitvind of ek 'n criminal record het. Ek wil Oranje toe trek. Ek wil Oranje toe trek met my gesin. Ek het 'n documentary hier gekyk op die TV, né? My man het opgesit AfriForum as 'n free channel waar jy Afrikaanse goedjies kan kyk en whatever. Ek like Afrikaanse kortverhale, documentaries. I just love it. En toe kyk ek toe sa 'n stomme documentary op van Oranje. Mense, ek weet nie hoekom is sommige mense hartseer oor die mense lewe in Oranje nie. Ek hoor Julius Malema wil ook fight ook nou, hy wil ook nou dinge van Oranje moet nie meer bestaan en I'm like, "Oh my heaven's sake." Hey, hy mense het hulle inisiatief gebruik en vir hulle 'n dorpie lekker gestig op hulle eie. Hulle maak hulle eie bier, hulle het hulle eie skole, hulle het eintlik hulle eie geld, eie hospitaal, eie apteek. Lovely stuff. Wie sal in die hawe gaan bly nie? Nee, wag. Ek wil Oranje toe gaan. Ek moet eers net uitvind of ek 'n criminal record. I want to go to Oranje. Julius Malema, stop being hartseer, because why? You can't. You are not invited for Oranje. And the black people, stop being so hartseer because you are not invited to the USA, to America. Leave the Afrikaners to go to America. Let them be. I wish them all of the best for the future. Stop being so hartseer. There are some of you that say, yes, the people, the Afrikaners can't even speak English, but they're moving to America. That people can probably speak better English than you. Just stop being so judgmental, guys. Let them be. Maar anyway, dis nou die dinge wat ek nou hier gesit en dink het. Julle almal moet 'n mooi dag hê. But by the way, ek bly mos in my eie Oranje. Hier by ons, né? Hier is nog nie skole en dinge nie, maar wat safety concern. Hier is nie een huis in die plek waar ons bly waar jy gaan sien groot hoë hekke, hoë mure en securities. Die security system miskien soos kameras, want dis baie, waar sy sê, baie digital huise. Die security is miskien kameras en so, maar jy sien, almal se voor by hulle huis is oop, oop, oop. Oop. Ja, is baie, baie, baie safe hier by ons. Maar ek meen maar ek moet uit regtig uitvind van die criminal record besigheid, want vir hoekom ek wil Oranje toe. Baie nice plek om te bly met jou kinders, baie veilig. Wie ewe gesê het, daar is crime in Oranje, daar is crime in Oranje nie, want because why? Jy moet nie 'n criminal record het as jy daar gaan bly nie. Daarom wil ek verseker maak omtrent my situation. O ja, nou, ek weet hoe kan mense so hartseer wees oor Oranje nie. Hoekom vat Julius Malema nie vir Khayelitsha en kyk of hulle dit nie vir Khayelitsha Oranje kan maak nie? Vat vir Langa, Nyanga, Gugulethu, whatever, en dan maak julle gou kyk julle of kan moet hy gou kyk of hy daai plekkie in Oranje kan skep. Hy moet gou kyk of dit gaan werk. Gaan dit werk? Anyway. Julle moet nou almal 'n baie mooi Dinsdag hê, mense. Be safe. And be blessed. Mooi dagie vir julle.